Alice Lekalakala, 'n pensionaris, het Wagona in 2013 geopen. Sy werk al haar hele lewe lank met gestremdes. Enies het in 2015 berig dat Lekalakala na meer as 20 gestremdes omsien, waarvoor hulle haar slegs R150 per maand betaal. Nou vra sy R200, maar baie kan dit ook nie bekostig nie. Tog sal sy nooit iemand wegwys nie. Daai R200, ons koop kos met dit, maar is nie genoeg. Want hulle eet, die mense hulle eet, want hulle drink pille. Ek vat my eie kos. Ek is gewoon om my kos te vat en gee vir hulle. Die meeste van haar studente is verstandelik gestrem. Sy leer hulle basiese vaardighede en hulle handewerk word in 'n winkel in Pretoria verkoop. Nadat Enies voorheen oor die sentrum berig het, het weldoeners Lekalakala gehelp om by die Departement van Maatskaplike Ontwikkeling te registreer as 'n nuwensgewende organisasie. Hulle ontvang nou R19 000 per jaar, maar dit is steeds te min. Die leerlinge kry twee etes 'n dag en haar werk drie vrywilligers by die skool. Lekalakala sê sy het kos die nodigste en haar grootste wens is 'n beter klaskamer. Hulle bly baie ver en hulle bly saam met oumas. Dis my probleem. En ook ek wil as ek kan 'n kombi kry. Achukucha. Matsoho ko pele. Romeo Shishlangu is 34 jaar oud en help hier by die skool. Hy sê die leerlinge hou veral van die aerobiese oefeninge wat hy aanbied. Sishlangu en die ander twee vrywilligers het vanjaar R3000 ontvang vir hulle harde werk hier by die sentrum. Dit is duidelik die leerlinge is gek oor skool gaan en hulle entoesiasme is aansteeklik. Die kinders, hulle begin kom, hulle moet 8 uur hierso, maar 7 uur, hulle is hierso. As hulle moet ook huis toe gaan, hulle moet 2 uur huis toe gaan. Maar hulle gaan hierso 5 uur, 6 uur. En ek kan hulle nie vir hulle wegjaag. Ek moet saam met hulle bly. Lekalakala sê haar skool maak glad nie oor die Kersgetyd toe nie, want die is soos haar eie kinders en as hulle wil kom kuier, kan hulle kom kuier. Carla Coetzee, Enies, Soshanguve in Gauteng.